Hi, ek is Gert Couvert en jy kyk deur die lens. Vandag net so 'n bietjie meer gesels oor wie ek is, waar ek vandaan kom, my musiekvideo, waar is jy, as ook my debuutalbum geseeld wat nou op die rakke is. So ek is gebore in Roodepoort, as kind saam met my ouers Kaap toe getrek waar ek my skoolloopbaan voltooi het. Toe die exciting Karibiese eilande aangepak waar ek gewerk het as 'n scuba dive instrukteur in van die hotelle daar. Terug Kaap toe gekom en ja, so die musiek by my begin spook en my al nader gedryf en ek het begin meer voltyds doen. En so het ek my die pad gevat Gauteng toe, terug waar ek vandaan gekom het, daar waar ek gebore is. En ja, hier sit ek met 'n debuutalbum geseeld op die rakke. Right, so ons het besluit om Waar is jy te gebruik vir my heel eerste musiekvideo. Ons het dit gaan skiet daar op 'n plaas naby die Sterkfontein grotte. Dit is 'n plaas familie van my se plaas. Ek moet sê beautiful scenery. Ons is baie gelukkig. Was 'n hele dag se harde werk, maar die eindproduk is stunning uitgekom. Ek is happy, almal is happy. Ek wil graag hê julle moet gaan luister, gaan kyk en gee julle terugvoer. Na jare se harde werk in die studio saam met producer Jan Blom en assistent producer John Buckley is my album met die naam Geseeld gebore en op die rakke. Baie baie trots daarop. Ek sal dit klassifiseer as 'n kommersiële rock album, baie gitaarklanke. Daar's 'n paar lekker ballades, lekker partytjie songs, 14 goeie liedjies daarop. Dis my babietjie en ek is baie lief en trots vir haar. Alles kom uit my hart uit net vir julle. Gaan julle en gaan koop die album, gaan luister en laat weet vir my. Ek wil bitter graag in jou area kom kuier. In orde vir my om dit te doen, moet jy vir ons kontak of vir ons 'n boodskap los. Maar moet nou nie te lank vat nie, want ek wil kom party saam met julle in julle dorp. Goed, so ek is Gert Couvert. Baie baie dankie dat ek saam met julle kon gesels. Jy kyk deur die lens.